Ons lees vandag weer en dink oor Psalm 19 en die tweede gedeelte van Psalm 19 is vers 8 tot vers 12. En die titel van vandag se Psalm en boodskap is soeter as honing. Die wet van die Here is volmaak. Dit verkoek die siel. Die getuienis van die Here is gewis. Dit gee wysheid aan die eenvoudige. Die beveelings van die Here is reg. Hulle verblei die hart. Die gebod van die Here is suiwer. Dit verlig die oë. Die vrees van die Here is rein. Dit bestaan tot in ewigheid. Die verordeninge van die Here is waarheid. Tesame is hulle regverdig. Hulle is begeerliker as goud, ja, as baie fyn goud en soeter as heuning en heuningstroop. Ook word u knegt daardeur gewaarsku en die onherrouding daarvan is groot loon. Die psalmdigter praat reguit en onverskrokke oor die wil en die wet van die Here wat in sy woorde vervat is. Ons kan dit sien as 'n handleiding wat hy vir ons gegee het om ons te help op ons reis tog hier op aarde deur ons lewe. Hy verduidelik dat hierdie lewensbeginsels waardig is om te vertrou en die absolute waarheid is. Dit is vir ons meer waardevol as fyn goud en soeter as honing omdat die wat daarop agslaan en hulle vertroue daarin plaas beloon sal word. Dalk vra jy my vandag, wat is die beloning vir gehoorsaamheid aan sy lewensbeginsels? Ek is oortuig van uitveelvoudige skrifte dat dit ons ten eerste ongetwyfeld beskerm van die uitkomste van sonde en dit is die ongelukkigheid van gebrokenheid en seerkrag. Omar die psalmdigter sê dat dit ons waarskynlik teëgevaar en in teenstelling daarmee ware geluk en blywende diep gesentreerde vrede en vreugde in ons harte gee. Hierdie wette of lewensreëls of beginsels wat ons moet omhels en doen en elke dag moet uitleef, hou groot loon in omdat dit ons lei na ware lewensverandering of nie geboorte in Jesus. Paulus noem dit die tugmeester na redding. Die uitkoms en beloning hiervan eindig uiteindelik by die ewige lewe. In Romeine 7 lees ons hoe Paulus met dieselfde passie as Dawid van die wet praat. Romeine 7:12. Dus is die wet heilig en die gebod is heilig en regverdig en goed. En dan sê hy in Romeine 7 vers 14: Want ons weet dat die wet geestelik is, maar ek is vleeslik, verkoop onder die sonde. In Romeine 7 vers 22 sê Paulus: Want ek verlustig my in die wet van God, na die innerlike mens of die geesmens. So dien ek self dan met die gemoed die wet van God, maar met die vlees die wet van sonde. As ons gehoorsaam is aan die woorde van God, kan ons die afleiding maak dat ons nie alleen sy wet onderhou nie, maar die wet van God onderhou ons. Dit beskerm ons, dit seën ons. Mag Dawid se passievolle woorde oor God se wet jou vandag inspireer om dit te omhels en daarin te lewe, want hulle is begeerliker as goud. Ja, as baie fyn goud en soeter as hening en heningstroop tot 'n volgende keer shalom